Hallo julle en baie welkom by Glow & Lyn. Ek is so bly jy het gou vinnig ingeskakel om ietsie lekkers te maak. Vandag gaan ek jou wys hoe om 'n 3D ligballon te doen. So pos gou-gou die video, kry die volgende goed en dan gaan ons nou verder. Dit was my so lekker om hierdie craft saam met jou te maak. Ek hoop jy versier en kleur nog lekker in. Geniet jou dag en ek sien jou volgende keer.